Hoor hier, Wegry en Wegsleep is voortaan as een dikker tydskrif op die rak. In die eerste uitgawe van Wegry en Sleep, ry ons saan die pas en kyk sneeu in Lesotho. Ons toetsie Amarok V6, ons kamp in KwaZulu-Natal, hou naweek in die Kaap, kyk wild by 6 pyk watergate en wonder of 4x4's ook eendag hulle self gaan bestuur. Jy kry ook, soos voorheen, nuus oor woonwaans en rygoed, toerusting, resepte, raad en wenke en lesers se stories. Wegry en Sleep, nou te koop.